Jy kan maar ophou beklei met die wêreld om jou. Dit help nie. Die lewe werk nie so dat jy eers moet sien voor jy glo nie. Dit werk presies andersom. Die wêreld om jou is net 'n reuse spieël. Dit gee nie vir jou wat jy wil hê nie, maar dit weerspieël net dit wat jy klaar binne in jouself glo jy werd is. As jy diep binne in jou glo, mense gaan jou altyd teëgaan, of dat daar nooit genoeg geleentheid vir jou is nie, gaan die lewe vir jou presies die bewyse daarvoor gee. Onthou, jy trek aan wat jy is. En dit help nie jy skud die spieël as jy nie hou van die prentjie wat jy sien nie. Jy kan nie jou omstandighede verander deur met mense te stry of harder te probeer veg teen jou situasie nie. Die enigste manier om te verander wat daar buite gebeur, is om eers te verander wat hier binne in jou hart aangaan. Die oomblik as jy anders oor jouself begin dink, moet die wêreld om jou saamskuif. Dit het geen ander keuse nie. So hou op veg daar buite, maar begin bou hier binne.